Nou ons is die afgelope tyd besig om te kyk na verandering in ons fisiese lewe. En ek het gesê enige verandering in ons lewe begin daarby om die negatiewe oortuigings, daai beliefs in ons onderbewussyn te verander. Nou iets baie belangriks wat jy moet onthou. Jou brein is geskaap om die vinnigste pad te vat, kort pad te vat, om jou so gou as moontlik terug te kry in jou gemaksone, né? Nee? Daar waar die minste weerstand is. Nou hier is 'n skokkende ding. Jou negatiewe gesindheid, jou negatiewe programme in jou onderbewussyn kan jou gemaksone wees en dis hoekom jou brein eerder soontoe gaan. Daai heeltyd in die negatief fokus, heeltyd soek na die probleem, heeltyd kyk na ander se negatiewe goed, heeltyd die mense buite jou die skuld gee vir alles. Dit word jou gemaksone en dis hoekom jou brein vorm 'n neuronbaan in jou kop. Die enige inligting wat inkom, hardloop hy dan dadelik in daai negatiewe baan en dis die probleem.